Sondag 15 September. Is jy die koning van die Jode? Kom ons sluit ons oë. Vader, mag u hierdie vraag, wat Pilatus aan Jesus genoem het, vandag in ons harte beantwoord. Is ons gebed in Jesus se naam. Amen. Markus 15 vanaf vers 1 tot 15. Watter situasie word hier uitgebeeld? Pontius Pilatus was vanaf 26 tot 36 na Christus die goewerneur van Judea. Hy was nie ingestel op sy onderdane en sy optrede het 'n aantal kere konsternasie by die inwoners van daardie landstreek veroorsaak. Ons kan dit lees ook in Lukas 13 vers 1. Met sy Joodse verhoor is Jesus skuldig bevind aan godslastering, wat 'n doodsvonnis beteken het. Volgens Romeinse reg, waaraan die Jode onderhewig was, kon hulle in die meeste gevalle nie iemand teregstel nie. Dit is hoekom die Joodse leiers vir Jesus voor Pontius Pilatus gebring het. Die aanklag waarop Jesus voor die goewerneur gebring is, word nie genoem nie. Toch kan 'n mens dit aflei uit Pilatus se bondige vraag aan Jesus. Is jy die koning van die Jode? Ons lees dit ook in Markus 15 vers 2. Die Ou Testamentiese tye is kandidate tot koning van Israel gesalf. Duidelik sou dit maklik wees om die term Messias, wat die gesalfde beteken, te verdraai, sodat dit met die begrip koning verwar word. Om te erken dat jy die Messias is, beteken dus dat jy die hulde van 'n koning toekom vir jouself toeëien, wat jou derhalwe die keiser se teenstander maak. So die aanklag voor die Sanhedrin was godslastering, terwyl die voor die goewerneur opstoking was, wat die doodstraf beteken het. Jesus was beide die Messias en die koning van die Jode. Hy is verkeerdelik aan godslastering en opstoking skuldig bevind. Hulde en aanbidding is wat hy eintlik verdien het. Nietemin tree Jesus op 'n koninklike wyse op. Wat antwoord hy Pilatus? Markus 15 vers 2. U sê dit. Jesus verbind hom dus nie tot 'n bevestiging of 'n ontkenning nie. Hiermee dui hy moontlik aan dat hy wel 'n koning is, maar nie die soort waarvan sy beskuldigers dink nie. Johannes 18 vanaf vers 33 tot 38. Markus 15 vers 6 vertel van die gebruik om 'n gevangene gedurende Pasga vry te laat. Vers 9 vra Pilatus dus of hy die koning van die Jode moet vrylaat. Hierdie titel gebruik hy waarskynlik op 'n ironiese wyse. Markus 15 vers 9 en 10 toon op 'n meesterlike wyse die tussenspel tussen 'n goeie en 'n gebrekkige waarnemingsvermoë. Pilatus merk dat die godsdienstige leiers vir Jesus uit pure afguns aan hom uitgelewer het. Terselfdertyd is hy blind, want deur die skare te vra wat hulle wil hê, het hy juis die godsdienstige leiers se saak bevorder. Hulle sweep die mense op om vir Jesus se kruisiging te vra. Pilatus deins terug
Kruisiging is so 'n wrede manier om tereggestel te word, veral vir iemand wat hy as onskuldig beskou. Hoe pynlik ironies. Die heidense goewerneur wou die Messias vrylaat, maar die godsdienstige leiers wou hom kruisig. Ons vraag aan die einde van Sondag, wat verhoed dat 'n mens voor groepdruk soog, veral wanneer die druk so geweldig groot is. Tot zover.